Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag begin ons met 'n splinternuwe reeks uit die Bybelboek 2 Kronieke. Hierdie boek is soos 'n geheime skatkis vol stories van konings, tempels, mense wat gehoorsaam was en sommige wat groot foute gemaak het. Maar weet julle wat? God gee altyd 'n tweede kans aan mense wat regtig jammer is en weer naby aan hom wil wees. Klim saam met my in hierdie storie soos in 'n tydmasjien, terug na die tyd toe Salomo die mooiste tempel vir God gebou het. Die Bybelgedeelte waarna ons kyk is 2 Kronieke 7 vers 11 tot 22 en ons kernvers 2 Kronieke 7 vers 14. As my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulself verneder en bid en my aangesig soek en hulle bekeer van hulle verkeerde weë, dan sal ek uit die hemel hoor en hulle sonde vergewe en hulle land genees. Maats, koning Salomo het 'n groot tempel gebou, 'n spesiale plek waar mense God kon ontmoet. Toe hy klaar bou, het Salomo 'n lang gebed gebid. Hy het vir God gesê: Here, hoor asseblief as ons U ooit nodig het. Hoor as ons verkeerd doen. Vergewe ons as ons jammer sê. En weet julle wat het toe gebeur? Die hemel het oopgegaan, vuur het van bo af gekom en die altaar verteer. Die mense het op hulle knieë geval en God geprys. Later het God vir Salomo gesê: Salomo, as julle ooit van my af wegdraai, maar julle bid, jammer sê en regmaak, dan sal ek julle vergewe en julle land genees. Maats, wat kan ons hieruit leer? Ons kan leer dat God altyd luister. Hy is nie te besig vir ons gebede nie. Ons kan leer dat as ons iets verkeerd doen, dat God vir ons 'n kans gee om dit reg te maak. Ons kan ook leer dat om berou te hê en te bid genesing kan bring in jou hart, in jou huis en selfs in jou land. En laastens leer ons dat ons nederig moet wees, nie trots nie. God hou van 'n sagte, nederige hart. Maats, kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U my liefhet. Dankie dat ek met U kan praat. Ek is jammer vir die foute wat ek maak. Help my om U gesig te soek. Maak my hart sag en gehoorsaam. Amen. Daar sy maats, tot volgende keer. Totsiens!